Katrein en Mila Muis het fliks gevorder in die groot bos. Hulle was baie bly dat hulle vir die lastige ou jakkals afgeskit het. Ou jakkals het groot geskrik toe Katrein vir hom sê sy is Tian Tier se kind. Ou jakkals het sommer die hasepad gekies. Toe hulle van Mamma Mia se lekker padkos geëet het, het Mila Muis weer teruggeklim op Katrein se rug en weer stewig in die nessie op Katrein se harnas gaan sit. "Is jy op en vas, Mila?" vra Katrein. Ja, dankie Katrein. Ons kan maar laat waai. Is dit nog ver na ouma Magrieta Muis toe? Wil Mila Muis weet. Ons is darem al oor halfpad, maar dit is nog 'n hele end. Ons maar moet wakker wees. As ou jakkals ons so maklik raak geloop het hier in die bos, sal die ander diere ons ook sien. Maar moenie bang wees nie. Die kaart wat Tink Tinkie vir ons gegee het, is die beste roete, sê Katrein en gee sommer so 'n groot sprong vorentoe. Mela moet vashou vir al wat sy werd is. En jy moet vashou, Mela. Ek wil nie hê jy moet afval nie, Dis reg Katrein, ek hou vas vir al wat ek kan. sê Mila. Nou moet ons draf tot by die bakkraans. Ek hoop ons kan 'n bietjie rus by die bobbejane, sê Katrein. Katrein draf en draf en toe sy 'n ver end gedraf het, kom hulle by 'n hoë boom. Toe moes klein Mila Muis vashou vir al wat sy werd is, want in 'n japtrap het Katrein tot heel bo in die boom geklim. "Kyk Mila, kyk, hier van bo af kan ons mooi sien." Mila Muis loer onder haar kombersie uit die nessie uit. Sjoe Katrein, ons is darem nou baie hoog. Hoe het ons hier gekom? Sê Mila benoud. Moenie bang wees nie, Mila. Ons katte kan boom en baie ander dinge klim en wanneer ons van iets afval, land ons altyd op ons voete. Maar kyk daar, daar is die bakkraans. Dis darem nie so ver nie. Dan kan ons 'n bietjie rus en iets eet, sê Katrein en begin weer versigtig afklim. Maar net voordat hulle op die grond kom, sien Katrein iets waarvan sy net niks gehou het nie. Bly stil, Mela, moenie roer nie. Hier onder ons op die grond staan ou Wolf. Ek wil nie hê hy moet skrik nie, fluister Katrein, Ek is nie bang nie Katrein. Sê net wat ons moet doen, dan doen ek dit. sê Mela. Nee, Mela, jy moet nou niks doen nie. Hou net baie mooi vas, sê Katrein en gee 'n voetjie vorentoe. In my wêreld, ou Wolf, is dit tog nie jy nie? Wat staan jy tog so hier onder die boom? Is daar iets waarvan ek moet weet? Vra Katrein en klim verder af tot heel onder. Ou Wolf kyk en kyk. Wie is jy? Vra Wolf. Ek het jou nog nooit hier in die bos gesien nie. Dan is dit beslis tyd dat ons ontmoet, sê Katrein ewe dapper en spring uit die boom uit tot langs ou Wolf. Hier, jou spring ding. Wat vir 'n dier is jy dat jy kan boom klim en so spring? Jy lyk vir my net soos 'n tierbabietjie, sê Wolf benoud. Katrein lag lekker. Nee, ou Wolf, my naam is Katrein en ek is 'n kat. Ek kom van boer se plaas af. Hier op my rug is Mila Muis. Ons is op pad na die bobbejane toe om daar by die bakkraans te gaan rus en iets te eet voordat ons verder gaan. En waarheen is julle dan op pad, Katrein? Vra Wolf ewe nuuskierig. Ons gaan vir ouma Magrieta Muis naby die rivier kuier, sê Katrein. O, oh, sê Wolf. Nou maar, dit was gaaf om te ontmoet, Wolf. Ons moet nou maar weer aangaan. Dis nog 'n hele end na ouma Magrieta Muis toe, sê Katrein en steek haar hand uit om Wolf te groet. Maar Wolf het al omgedraai en begin wegstap, Ongepoets. sê Mila. Geen maniere nie. Katrein lag lekker. So gemaak en so gelaat staan. Ek dink nie die maniere is vir ou Wolf belangrik nie, Mila. Dis waarom ons maar moet dankie sê dat ons ouers ons met goeie maniere grootgemaak het, Dit kan jy weer sê. sê Mila en trek haar kombersie weer oor haar. Nou toe, as ons nie nou weer op pad onderbreek word nie, is ons sommer nou by die bakkraans. En daar trek Katrein met Mila Muis reguit na die bakkraans toe.